Lekker. Ek moet sê, dis nou presies wat ek nodig het. Rus, vrede en Ek wou sê iets stink en dis nie bosvarke nie. Nee, dit kan nie wees nie. Asseblief nie. Gonnas. Ai, kyk wat hierdie leeuwie kom uitspoeg. Dis nou wraggies ou Klagie Klaakhous en sy twee baba oppassers. Wat maak julle hier? Het die wildtuin julle gekry om die nuwe voëlverskrikkers te wees en dit hou te wees dat wat die aasvoëls kom weghou? Sjoe, koning Kwaaikrap. Elke keer dan dink ek daar's nie nog leliker woorde wat uit jou mond uit kan kom nie, maar jy verbaas my elke keer. Ek is maar net verbaas julle klein breintjies kan my verstaan. Maar in elk geval, ek het nou genoeg rondom julle gestaan, net nou dink die mense ons is vriende. Ek bly gelukkig aan die paleis se kant van die reservaat, die plek waar die ryk en belangrike mense bly. Tata. Verskoon my net asseblief. Ek is so kwaad, ek kan slange vang en dan sommer in sy paleisbed gaan sit. Hi Aggie, jy kan nie nou ook lelik raak nie, jong. Man Mossie, ek hoef nie altyd vir julle te luister nie. Moet ek altyd doen wat julle sê? So as julle my vra om in die vuur te spring, dan moet ek ook maar gaan spring. Jong, partykeer is dit so moeilik om die regte ding te doen. Amper so moeilik soos wat dit is om in 'n vuur te gaan spring. Wat bedoel jy, Mossie? Ag man, laat ek eerder vir jou 'n Bybelverhaal vertel. Miskien sal jy dan beter verstaan. Koning Nebukadneser het die hele land beveel om te buig voor 'n groot goue standbeeld. Die mense wat dit nie sou doen nie, sou die grootste straf kry. Ja, hulle sou brand in 'n groot yslike vuur. Die mense was so bang dat hulle maar gebuig het. Almal behalwe die drie vriende, Sadrag, Mesag en Abednego. Die koning was woedend. "Vuur toe met julle," het hy geskree. Die drie vriende het baie dapper gebly. Hulle het gehelp om mekaar dapper te hou. Die koning het die drie vriende in die vuur ingegooi. Maar hulle was nie alleen nie. Die koning kyk verbaas. "Wat het ons hier? Daar is dan sowaar vuur in die vuur." Die koning vra toe die vriende om uit te kom. Aggie, sien jy, ons moet altyd die regte ding doen. Dit gaan nie altyd maklik wees nie, maar ten minste is ons nooit alleen nie. Ja, Jesus is by ons. En as ons as maatjies saam kies om die regte ding te doen, dan gebeur iets wonderlik. Dan gebruik Jesus ons om vir ander mense te wys hoe sy liefde lyk. OK. Julle is al reg, alweer. Ek wil ook 'n vriend wees wat maats help om die regte ding te doen. Ag, ons is trots op jou maatjie. Kokkie, kom ons leer van my liedjie. Gaan julle saam sing? Sing saam. Ag toe. Jesus, ek wil U volg en dien. In die manier hoe maats my sien. U stuur my uit as 'n wyse maat, 'n vriend in woord en daad. Ek is 'n staatmaker, maatmaker, nie wag tot later om gaaf te wees. Ek deel liefde, hoop en moed, as ons speel of as ons groet. Ek is 'n staatmaker, maatmaker, nie wag tot later om gaaf te wees, sodat almal ook kan sien dat ek Jesus volg en dien. Ja, OK. Kwaaikrap wil nie 'n goeie vriend wees nie, maar ek wil een wees. Fantasties, ons is trots op jou maatjie. Wil jy ook graag die tipe vriend wees wat ander mense wys hoe goed Jesus vir ons is? Dan wil ons ook vriende wees met jou man. Kom saam op ons volgende avontuur. Wie weet, dalk kry ons dit reg dat koning Kwaaikrap ook 'n goeie maat wil wees. Ha, ons het 'n groter kans om renoster se tande te borsel. Aggie. Ja, OK. Sien vir julle. Tada.